Thanks, dude. Don't let the blue jacket fool you. It is definitely not a blue Monday this morning, but ons is baie opgewonde om vanoggend saam met Nia Nel te gaan kuier, een van Suid-Afrika se skitterende sterre. Sy het eintlik geen voorstelling of bekendstelling nodig nie, want ons almal ken haar. Sy is fantasties. Hoe gaan dit, Nia? Gee my 'n drukkie. Oh. Baie goed nou dat ek met jou gesels. Ag, Gina, wat dink jy van my jaket? Jy lyk pragtig. Ja, dankie so. Dankie. Jy lyk baie nice. Baie dankie dat jy bietjie met ons kom deel waarmee jy tans besig is en ook die hoofstuk van jou lewe waardeur jy tans werk met jou ma wat baie skielik 'n paar maande oorlede is. Ja, weet jy, dit was regtig 'n groot skok vir ons as 'n familie gewees. Maar ek dink, jy weet, met alles in die lewe, as daar verlies is, dan is daar mos ook ietsie wat jy bykry, jy weet. So die dingetjies wat ons bygekry het, is soveel meer as die verlies, dink ek. Ek dink nou dat my mamie weg is, besef ons net hoe belangrik dit is om tyd saam met mekaar te spandeer en familietyd is so belangrik, jy weet. So ag, ek dink ons het soveel geleer. En ek is baie bly jy kan die boodskap kom oordra aan ons kykers wat miskien die weet hierdie selfde tipe ding werk wat 'n geliefde verloor het. Maar kom ons gesels 'n bietjie oor jou ma. Wat 'n tipe persoon was sy en wat 'n invloed het sy op jou lewe gehad as individueel en ook in jou loopbaan? Ja. My ma vir my was 'n ongelooflike vrou. Sy was ongelooflik inspirerend. Ek dink van haar wat my die meeste gefassineer het was hoe sy by 'n vertrek kon instap en met almal gesels. Dit as ons by enige winkel, maak nie saak waar ons gegaan het nie. Sy sal haar uitstap en dan sal sy elke ouetjie se storie ken en sy het regtig net 'n manier gehad om met mense te connect, jy weet. Sy kon regtig verby enigiets gaan en sê jy is 'n mens, ek gee om vir jou. En dit is wat haar so goeie onderwyseres gemaak het. My ma was 'n graad 1 onderwyseres gewees. Sy was altyd pragtig aangetrek en ek dink sy kon 'n ding verkoop, hoorie. So sy sou ja, sy kon planne maak. Sy het altyd planne gemaak en ek dink ek het regtig my besigheidskant vreeslik baie van my ma gekry en ook daai aanhouer wen tipe ding. Jy weet, sy het nooit opgegee nie. As sy sê sy gaan ietsie doen, het sy uitgegaan en dit gedoen. Ja. Ons het soveel lesse van haar geleer. Ek dink die mees belangrikste les wat ek van my ma geleer het is om dinge eenvoudig te hou. Sy het 'n manier gehad net om altyd, weet jy, as ek en my pa filosofeer, ons kon boeke lees en dan praat ons oor alles en so aan. Dan sê sy: "Ag my kind, mamma glo maar net soos 'n kind." En ek dink dit is die lesie van haar wat vir my die sterkste deurgekom het, is om dinge eenvoudig te hou. Jy weet, want ons kompliseer dinge so in die lewe dat dit so moeilik raak en ek dink dit is wat die lewe eintlik makliker maak. Soos ek vir jou sê, dit was 'n regte groot skok. Ek dink as jy iemand verloor, dan raak dit erger as daar ongedane sake is. Ek dink as daar dingetjies is wat 'n mens nog nie uitgesorteer het nie, daai jammer wat jy nog moes gesê het, daai is die dinge wat 'n verlies so groot en erger maak en ek voel ontsettend dankbaar dat ek en my ma 'n ongelooflike verhouding gehad het. Jy weet, ek was regtig 'n baie interessante tipe kind gewees. Ek het nie eintlik vriende gehad nie. Ek was verskriklik gelukkig in my bubbel. En my ma was regtig my enigste en my beste vriendin gewees. So ek het 'n vriendin verloor, maar soos ek vir jou vroeër gesê het, dit voel vir my of ek en sy dan nog steeds baie gesels en met mekaar, jy weet, in kontak is en ek dink dit is, daar's 'n baie baie dun lyn tussen hierso en daar en as jy net inkeer en jou oë toemaak, dan is ons by mekaar. So as ek mag vra, hoe is sy oorlede? En dit is 'n paar maande terug en waar was jy en hoe het jy die nuus verwerk toe jy gehoor het? Ja, dit was vir my baie erg geweest want ek was besig om reg te maak. Kyk, my mamma het ingegaan vir 'n rugoperasie. Sy was 66 jaar. Sy het net 66 geword. Sy's baie jong geweest. Ja, sy het ingegaan vir 'n rugoperasie en dit was 'n groot sukses. Alles was normaal. Die fisio het gekom en sy het op en af gestap en hulle het alles gekyk en alles was doodreg geweest en sy het daai aand net nie weer wakker geword nie. Hulle was 2:00 nog by haar. Toe was sy nog alles was nog reg en so aan en 5:00 toe sy net nie meer saam met ons het. Ek was in Bloemfontein. Bloemfontein sal nooit weer dieselfde vir my wees nie. Maar op 'n spesiale manier. Want daar was soveel mense wat omgegee het en gehelp het wat so wonderlik is, jy weet. En Windhoek is my Bloemfontein is vir my so 'n plekkie wat so vir my so half herinner aan Windhoek waar ek groot geword het. Ek is in Ouma Roro gebore. En my ouers het toe afgetree in Henties Bay. En toe ek die nuus gekry het, was ek het daai dag 2 shows gehad. Ek moes die oggend in Bloemfontein saam met Romans optree en dan moes ek direk Kimberley toe ry en die volgende dag Kaap toe vlieg om hierso te kom optree. So ja, ons was aan die ontbyttafel gewees en toe ek die nuus kry, dit was vir my verskriklik erg. Ek moet vir jou sê, ek het nie gedink ek gaan so reageer nie, want ek's vreeslike introverte tipe mens. Ek het gedink ek sal stil sit en so aan, maar dit was vir my nogal baie erg en
die eerste keer in die twee mannen van romans. En weet je, ik heb het aangevoel, die aand toen ons concert... Je kon het voel, omdat jullie zo nabij was, ek ja, maar die vorige aand al. Toen sê ek vir romans, ons het die vorige aand ook een show gehad. Nee? Ja. En ek bly sê vir hulle, hoorie, daar is iets wat nie reg is nie, maar iets krap. Ja. Die hele aand deur sê ek vir hulle, iets is nie lekker. En die volgende ochtend sit ons aan ontbijt en ek sê vir een van hulle, ek kry nog nie ontslaaf van daai gevoel in my hart nie. Nee? Op daai oomblik om my man. Ek dink dit moes vir hom baie erg gewees het, want hy het hom geskakel en hy moes die nuus vir my sussie Rihanna ook, hy moes haar ook skakel, jy weet, en so aan. Dankie toch kon ons daai twee konserte van daai dag. En weet jy, ek moes toe Kaap toe kom die volgende dag, want dit is nou maar hoe het is, jy weet, jy kan nie een show van 500 mense sommer net so kanselleer en ek moes die volgende dag toe hier kom optree in die Kaap. En ek moet vir sê, dit was een van my mees ongelooflikste, dit was zwaar, maar dit het vir my gevoel alsof vir die eerste keer is wat ek nou een show doen waar my ma by my is, jy weet. Wow. En ek voel nou, sy mis nooit meer iets nie. Sy was, dit was haar grootste ding, laat sy uitmis op goeders en nou mis sy meer op niks uit. Dit is regtig lekker mee hier te en ons gaan nog baie meer mee gesels vir oggend, maar jy gaan vir ons een liedjie sing. Ja. Vertel vir ons 'n bietjie van die liedjie wat jy gaan sing. Ek dink, baie keer fokus ons so op die eindbestemming, nee, dat ons heeltemal vergeet om die reis te geniet. Jy weet, en ek het hierdie liedjie geskryf en ek voel, ek staan elke dag op en ek vraag myself, het ek vandag gedans? Jy weet, did I dance? Dit is van jou nuwe CD. Dit is van my nuwe CD, My Heart. Alright, and of course we are giving away 5 copies of Lionel CD, My Heart. All you need to do is SMS the keyword win, your name and city to 33728. Lionel, die vloer is joune. Baie dankie. Oh, did I dance?
Oh, wow, my whole life is literally full hoenderplees. You are absolutely amazing. Don't get anywhere. She's going to be spending the whole morning with us because she's also making huge waves on the international scene as both a motivational speaker and also a writer, which is fantastic. We're going to talk about all of those things a little bit later. Of course, we are still giving away 5 copies of her CD, My Heart. SMS the keyword, win your name and city to 33728. We're going to take a quick ad break. Don't go anywhere.